Ons skriflesing 2 Timoteus 4 vanaf vers 1 tot vers 8. Eindelijk 'n geweldige ryk gedeelte, maar ons prediking handel oor die laaste deel van vers 6 tot vers 8, waarop ons dan gaan fokus. 2 Timoteus 2 vanaf vers 4 vanaf vers 2 Timoteus 4 vanaf vers 1. Ek vermaan jou ernstig voor God en Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies gaan oordeel, en ook met die oog op sy verskyning in sy koninkryk, verkondig die woord, hou tydig en ontydig aan, weerlê, bestraf, bemoedig in alle geduld en deurlering. Maar daar kom 'n tyd wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle ore gestreel wil word, deur wat hulle hoor, sal hulle vir hulle self leermeesters na eie begeerte uitsoek. Hulle sal hulle doof hou vir die waarheid en hulle tot versinsels wend. Jy sal self sien, broers en susters, hierdie is al klaar 'n volledige preek, as 'n mens hieroor hierdie gedeelte 'n preek sou wil maak. Maar dan van vers 5, maar bly jy in alles nugter, verdier jou leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, beoefen jou bediening uit. En nou volg ons fokusgedeelte op ons teksvers, want ek word reeds as drankoffer uitgegiet en die tyd van my dood is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou. Nou wag die oorwinnaarskrans van geregtigheid op my, wat die Here, die regverdige regter, op daardie dag vir my sal gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat sy koms liefhet. Hier kry ons 'n sterwensbelydenis, Paulus wat dan praat oor sy lewe tot en met sy dood en daarna. Hy sê, want ek word alreeds as drankoffer uitgegiet, die tyd van my dood is naby, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, die geloof behou, nou wag die oorwinnaarskrans van geregtigheid op my. Geliefde broers en susters, ons het ons voorafsang begin met Psalm 90. En in Psalm 90 beskryf Moses, die man van God, aan ons hoe nietig die mens is. 'N stoffie teenoor die ewigheid van God. Geweldige kontras. En hy het dit beleef. Moses lei die volk uit Egipte uit, en dan is daar 'n hele geslag, al die volwassenes wat uitgetrek het uit Egipte, sterf in die woestyn, behalwe Joshua en Caleb. En die res, die volgende geslag, gaan dan intrek om Kanaan te verower. En dit bring ons by die werklikheid van die lewe en die dood. Jy moet verstaan, die dood is 'n realiteit. Maar ons is 'n bietjie huiwerig om daaroor te praat. Dis nie 'n baie aangename gesprek as 'n mens nou oor die dood moet praat nie. Maar die vraag is, hoe staan ons teenoor die dood? Ons moet tog die antwoord kry, ons moet tog werklik sê, maar wat sê die woord van die Here? Is dit 'n verskrikking? Kom ons kyk 'n bietjie hoe God deur die Heilige Gees vir die apostel Paulus lei om oor die dood en dan sy dood ook te praat. En natuurlik dan ook, hoe moet ons eie dood sien? Nou skryf Paulus hierdie brief aan Timoteus terwyl hy in die tronk is in Rome, baie moontlik onder die regering van keizer Nero, baie wrede keizer. Vir Paulus is dit baie duidelik dat die dood naby is. Hy verwag die doodsvonnis. Hoe hy uiteindelik dan gesterf het, weet ons nie, maar dat hy nie 'n natuurlike dood gesterf het nie, dit is baie waarskynlik. En nou vind ons in hierdie geleese gedeelte 'n aangrypende sterwensbelydenis. Ons kry diep insig oor
hoe 'n gelowige met sy sterwensbegeleidenis perspektief gee oor die dood. En hierdie sterwensbelydenis, soos ook in die nuusbrief, val uit in drie dele, naamlik die verlede, die hede, die toekoms. Die verlede, sy lewe wat verby is, Paulus kyk terug, hoe beskryf hy dit, want dit is ook belangrik. Die hede, die dood wat naby is, en dan die toekoms, die lewe na die dood. In die eerste plek dan die verlede, sy lewe wat verby is. Hoe beskryf Paulus dit? Hy sê, 1983 vertaling sê, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig entyd volgehou. 2020 vertaling sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou. Paulus gebruik dus hier 'n beeld van 'n wedloop. En eintlik is hierdie wedloop 'n hindernis wedloop. Dis nie maar net soos die komrits op 'n gelykpad, net 'n bietjie op en af nie. Maar 'n hindernis wedloop. Hierdie lewe is vol stryd, hierdie lewe is vol struikelblokke. Hierdie lewe is vol versoekings, hierdie lewe is vol verleidings. En vir Paulus is dit nie 'n skande om terug te kyk op 'n lewe van stryd nie. Dis nie 'n skande vir hom, want hy noem dit. Hy sê hy het die kerk van die Here vervolg, lelike dinge wat hy gedoen het. En alhoewel hy baie hartseer is oor hierdie dinge, probeer hy dit nie wegsteek nie. En ons lewe as 'n hindernis wedloop, vol van versoeking en hartseer en sonde. En ek dink elkeen van ons belewe ook maar die gedurende aanvalle van die Satan wat probeer om ons wedloop te kelder, te keer sodat ons wedloop sal voltooi. Want in 'n sekere sin sou elkeen van ons seker 'n bietjie wil terugkyk op 'n lewe van sukses. Maar as ons self 'n bietjie terugkyk in ons lewe spieël, sien ons hoe moeilik hierdie wedloop is. Dit is nie 'n maklike pad om te loop nie. Hoeveel keer het ons dalk moedeloos geword? Wou ophou. Hoeveel keer het ons dalk geval en wil nie opstaan nie? Hierdie stryd vir Paulus was so dat hy in Romeine 7 vers 19 sê, die goeie wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, die goeie wat ek wil, doen ek nie, sê Paulus. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Nou is hierdie hindernis wedloop hard, vol struikelblokke, maar toch gebruik Paulus hier 'n woord wat baie belangrik is. Hy sê dit is 'n goeie wedloop. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die goeie wedloop voltooi, afgelê. Hierdie goeie wedloop is dus God se genade. En dis nie belangrik hoeveelste jy kom in hierdie wedloop nie. Mens kan dit altyd met die kinders ook vergelyk. Vir baie mense is dit nie belangrik om eerste in die komrits te kom nie. Vir baie mense is dit belangrik om wel die komrits te voltooi. En ons kan amper sê, maar dit is soos ons lewe is. Die belangrike is om hierdie hinderniswedloop end uit gelowig vol te hou. En daarom sê Paulus, is 'n goeie wedloop, want in hierdie wedloop help die Here my. Ek kan my oog op die Here hou. Hy is my redder. Daarom kan ek end uit volhard. Daarom is dit 'n goeie wedloop, want die Here sal vir my lei tot by die wenpaal.
sal dit voltooi. En dit is hoe Paulus terugkyk in sy sterwensbegeleidenis op sy lewe wat verby is, sy eie lewenswedloop. En hy sien bo alles, sien hy die groot uitverkiesende genade van die Here, wat hom gegryp het in sy uitverkiesende liefde op die pad van Damaskus en hom as apostel van die heidene gemaak het. Geroepe diensneg wat die goeie wedloop nou gaan voltooi. Dis terug, dis die verlede. Paulus kyk terug. Maar nou, Paulus staar nou die dood in die gesig. Hoe praat hy oor die dood nou, wat vir hom nou voorlê? Die hede, die dood wat naby is. En dan gebruik Paulus in vers 6 twee beelde. Dit is eintlik baie interessant hoe hierdie gedeelte oor beelde praat, wat 'n mens kan onthou. In vers 6 sê hy, ek word alreeds as drankoffer uitgegiet en die tyd van my dood is naby. Beelde, maar dit moet nou verduidelik word. Ek word alreeds as drankoffer uitgegiet. Dis die een beeld. Die ander beeld, die tyd van my dood is naby. Dit lyk nie na 'n beeld nie, maar as ons die werklike Griekse woord ontleed, dan sien ons as 'n baie mooi beeld in. Die eerste is, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet. Nou, die drankoffer was 'n aparte offer. En dis nou in die Ou Testament. En gewoonlik is die ander Joodse offers afgesluit met die drankoffer. Nadat die dier geoffer is, is wyn oor die dier of langs die altaar uitgegiet. En daarmee is die offergeleentheid dan afgesluit. Nou is die offer klaar. Nou is dit verby. Die offer is verby. Die Romeinse, heidense mense het ook hulle groot etes met so 'n drankoffer afgesluit om te sê, nou is die ete verby. Verstaan u nou die beeld wat Paulus hier sê? Hy sê, goed, die drankoffertyd het nou gekom. My lewe is verby. Dis drankoffertyd. Die afsluiting is nou. Die tweede beeld is vir my baie meer ook net so aangrypend. Die tyd van my dood is naby. Maar ons kan nou die Grieks vertaal met die tyd van my losmaking is naby. Die tyd van my losmaking. Nou hierdie woord het hulle destyds in Grieks gebruik vir drie maniere om iets te sê. Die eerste manier was as 'n skip sy anker lig om weg te vaar, dan sê hulle die tyd van sy losmaking, losgemaak van die anker af, tyd van sy losmaking is daar. Die tweede manier hoe hierdie woord ook gebruik word, is as 'n soldaat sy tentpenne uittrek, daar in die kamp wat hy gehad het, na die oorlog verby is, dan trek die soldaat sy tentpenne uit, want dan is die tyd, die tent word opgeslaan en hy gaan terug huis toe. En die derde, wat hierdie woord ook gebruik is, is as 'n dier uitgespan word na 'n dag van harde werk. Paulus sê dus met vreugde, ek word uitgespan na die dagtaak van die lewe. Ek word afgelos van my harde stryd. Paulus sê die dood is tentpenne uittrek om weer terug te gaan basis toe. Die dood is ankerlig om weg te vaar na jou ewige bestemming. Verstaan jy nou hierdie hele beeld? Wat Paulus sê, as my swaar hindernis wedloop verby is, as ek die wenstreep bereik het, gelowig en tyd volhard, ja, dan is die tyd van die drankoffer daar.
Dan is dit die finale afsluiting, die losmaking. Dan is dit die ankerlig, die tentpenne uittrek. Dan is dit uitspantyd om huis toe te gaan. Dis die verlede, die Here. Maar as die dood daar is, wat maak dat die gelowige kan uitsien om tentpenne uit te trek, om anker te lig, om uit te span? Wat lê agter die nevels van die sterwensuur? En nou praat Paulus daarvan in vers 8 oor die toekoms, die derde punt van ons preek. Paulus skryf in vers 8: Nou wag die oorwinnaarskrans van geregtigheid op my, wat die Here, die regverdige regter, op daardie dag vir my sal gee. Die oorwinningskrans van geregtigheid. Nou 53 vertaling vertaal dit met die kroon van geregtigheid. En nou weet ons almal seker dat die oorwinningskrans verwys na die laurierkrans wat die oorwinnaars by antieke spele ontvang het. Hulle het so 'n laurierkrans gekry. Ek dink die kinders het dalk gister gekyk hoe ons sewes daarom 'n bronsmedalje om die nekke gekry het. Iets van daardie aard, dit kom van die oorwinningskrans af wat oor die nekke van die wat oorwin het tydens die antieke spele aan hulle gegee is. So ons weet, dit is die oorwinnaarskrans, maar nou staan hier 'n oorwinnaarskrans van geregtigheid. En hierdie is 'n bietjie 'n moeilike ene, want is hier nou sprake van goeie werke om die oorwinnaarskrans te kry? Hoe moet ons nou hierdie ding verstaan van die oorwinningskrans van geregtigheid? Wat se geregtigheid is hier? Wie se geregtigheid is dit? En in die teologie maak ons nou 'n onderskeid tussen juridiese geregtigheid en etiese geregtigheid. Onder juridiese geregtigheid verstaan ons veral in Romeine. Daar word van geregtigheid gepraat, soos Romeine 1 vers 7, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. By die juridiese geregtigheid beskryf Paulus ook in Romeine die geregtigheid wat Christus vir ons verwerf het. Aan die geregtigheid moet voldoen word, anders kan ons nie hierdie oorwinningskrans kry nie. Niemand kan hierdie oorwinningskrans kry as daar nie aan die geregtigheid van God voldoen is nie. Verstaan die juridiese geregtigheid. Maar nou in die juridiese geregtigheid lees ons nou in Romeine, maar Christus is ons geregtigheid. Christus het die volle prys betaal. Daarom is die geregtigheid, oorwinningskrans van geregtigheid, nie ons geregtigheid nie, maar Christus se geregtigheid wat hy vir ons betaal het. Maar aan die ander kant is daar ook, veral in die pastorale briewe, is daar 'n ander klem op geregtigheid, en dit noem ons die etiese geregtigheid. Nou die etiese geregtigheid kry ons is 'n lewe in die vrees van die Here. Baie keer dan sê ons maar ons moet lewe uit dankbaarheid. Ons moet die vrug van dankbaarheid dra. Jakobus sê maar toon my jou geloof uit jou werke. Dit wil sê ons kan nie net sê maar Christus het die geregtigheid aan ons volbring, nou kan ons leef soos ons wil nie. Ons moet ook leef tot eer van die Here, ons moet ook sy wil soek, daarom lees ons sy wet ook in die begin van die erediens. Daarom die vrees van die Here, 'n heilige lewenswandel, is alleenlik vrug van geloof en dis uit genade. Deur die geloof kry ons die geregtigheid van Christus en alleen, dit sê Titus 3 vers 4 tot 6, kry ons die kroon van geregtigheid wat as 'n loon gegee word, omdat Christus dit vir ons gegee het.
En daarom hierdie kroon, die lewe by God, wat die Here sal gee op die dag van sy wederkoms. En daarom, broer en suster, moet ons ook ons eie lewe beoordeel. As ons na die kroon van geregtigheid, as ons na die oorwinnaarskroon verlang, na die wederkoms van ons Here, moet ons ook kyk na ons eie lewe. Lewe ons regtig in vrees van die Here? Lewe ons regtig met 'n heilige lewenswandel? Word ons gelei en bestuur en gerig deur die heerskappy van die Heilige Gees? Of bedroef ons nie dalk die Gees deur 'n onheilige lewe nie? 'n Lewe wat nie tot eer van die Here is nie. Die Evangelie is dis 'n blye boodskap, maar ook 'n ernstige boodskap. 'n Blye boodskap dat die geregtigheid van Christus ons toegereken is, maar ook 'n ernstige boodskap dat ons sal antwoord in 'n heilige lewenswandel tot eer van die Here. Daarom hierdie twee klemme op die geregtigheid, die juridiese geregtigheid, maar ook die etiese geregtigheid, die lewe, hoe ek moet leef tot eer van die Here. Kom ons vat nou saam. Ek wonder of ons regtig ook soos die apostel Paulus hierdie sterwensbelydenis ook vanoggend kon nasê. En daarom saamgevat sê hy, die dood is nie 'n verskrikking nie. Ons moet nooit die dood as 'n verskrikking sien nie. As ek die hinderniswedloop voltooi het, as ek die wenstreep bereik het, dan word die anker gelig. Dan word die tentpenne uitgetrek. Dan word ek uitgespan om die kroon van geregtigheid, die ewige lewe te ontvang. En laat ons in ons lewe hierdie hinderniswedloop hardloop. Ja, dis vol stryd, dis vol hindernisse. Ons gaan soms deur diep klowe, deur hoë hoogtes, deur swaar kry. Maar laat ons gelowig end uit hardloop. Want die beloning uit genade is die heerlikste. Die kroon wat ons gaan ontvang, die mooiste. En die lewe by God is die volmaakste. Amen. Kom ons dank saam. Ons dank U, o Here, onsse God, vir die heerlike troos wat ons het uit U woord. Ons dank U dat U ons met praktiese beelde dit duidelik maak. Dat die dood geen verskrikking is nie. Maar dat ons heerlik kan uitsien na die ewige lewe. Gee dat U woord dan vir ons vertroosting gee, ook koers gee op ons lewe vorentoe. Dra elkeen van ons ook hierdie week wat ons ingegaan het. Hou U hand van bewaring, goedheid en ontferming tog ryklik oor ons. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen.